Eskom dreig al geruime tyd om die elektrisiteit van verskeie munisipaliteite wat nie hulle skuld betaal nie af te sny. Ek gesels nou hier met Anita Botha van Proactive Management Services. Anita, baie welkom. Kan jy net vir ons verduidelik wat is die omvang van die wanbetaling deur munisipaliteite aan Eskom wat nou so kwaai raak? Daar is geweldige wanbetaling, Wally, maar dat is die specifieke municipaliteite wat nou hier uitgelig word, is uiteraard die kroniese wanbetalers en hulle is dan ook natuurlijk vir die meeste skuld aandadig aan Eskom. Koek hulle saam in bepaalde provincies of is dit reg oor die land versprei? Het is baie interessant, nogals Noordwest Vrystaat, Noordkaap, Mpumalanga, lyk die grootste skuldenaars te wees, eintlik. Dit wil nie vir my voorkom of dit eintlik in KZN en in Weskaap so erg is op hierdie stadium nie. Maar daar is ook skulde. Ons weet dat hierdie munisipaliteite betaal nie vir Eskom nie, maar wie betaal nie die munisipaliteite nie? Want hierdie skuld word opgeloop, jy weet, vir van hierdie rade is dit onmoontlik om vir Eskom te betaal, want hulle het net die geld nie. Hulle het net die geld nie, die skulde word opgehoop, daar is verskeie faktore wat hier eindelijk is bijdraande tot dit is. Daar is baie regeringsinstanties wat die municipaliteite geld skuld. En sluit die provinciale regering bijvoorbeeld? Provinciale regering, een van die van die Noordwes municipaliteite wat aangespreek word na Lady, het bijvoorbeeld gesê, ja maar my Noordwes regering skuld my 29,5 miljoen rand. En so weet jy, jy sal onthou, bijvoorbeeld hier in Johannesburg, is die Gautengse provincie aangespreek, net verlede jaar, hier September rond, deur die burgemeester om te sê, betaal ons 259 miljoen rand, wat julle ons skuld. En gewone verbruikers, is hulle ook skuldig? Want ons weet dat in een plek soos Soweto, wat wel is waar die kracht direct van Eskom kry, nie via die municipaliteit nie, is skuld al een hele paar keer afgeskryf. Dit is al dier Eskom afgeskryf daar, ja. Gewone verbruikers is ook baie skuldig. Mens moet, maar dit is weer eens, daar is soveel bijdraande faktore. Die elektrisiteitskostes het baie opgegaan, dit weet ons allemaal. Die kostes word deur Eskom se tariewe deurgegee aan munisipaliteite, dit word deurgegee aan verbruikers. Verbruikers begin nou strop trek in termen van die ekonomie. Hulle kan nie betaal nie, die munisipaliteite kan nie vir Eskom betaal nie. En dit is regtig soos 'n sneeuwbal wat net momentum kry. Goed, maar mens kan nou begrip hê vir die kompleksiteit van die krisis waarin die munisipaliteit hulle bevind, maar uit Eskom se perspektief moes iets toch meegee. Eskom moes toch in 'n stadium sê, so onbillik as wat dit klink, ons gaan julle krag afsny as julle nie betaal nie. Was dit die enigste manier om hierdie krisis tot resolusie te dwing? Kyk, daar is al redelik baie gesprekke gevoer. Ek bedoel, as jy sal onthou, in 2015 het Tesorie bijvoorbeeld gegaan en hy het van 59 munisipaliteite gesê, ek weerhou sekere van julle onvoorwaardelike befondsing, totdat julle met Eskom 'n ooreenkoms aangegaan het. 32 van hulle het die ooreenkoms aangegaan, 'n paar maande later is die ooreenkoms nie ten stande in orde gebly nie. So daai munisipaliteite is nou die weer wat fouteer. So wat moet Eskom doen? 42% van hulle inkomste, en dit is wat hulle doen, elektrisiteitsvoorsiening, kom uit munisipale fondse uit. Ons het 'n makro-ekonomie wat definitief 'n stabiele elektrisiteitsvoorsiening nodig het. So, ergens moet dit meegee. Daar is ander faktore te blameer hier ook, as ek daarop kan uitbrei, Waldemar. Want die, kom ons noem die intergovernmental relations, verhoudinge wat in Suid-Afrika moet bestaan, is eintlik in sy babaskoene. In die sin dat provinsie, nasionaal, kan nie hulle hande was hieraan nie. Daar is 'n wet wat nou al van 2010, wat hulle al probeer hier die parlement kry, hulle noem dit, ek gaan dit net vir jou in Engels noem, dit is die Intergovernmental Monitoring Support and Intervention Act. Hy was, verlede jaar was hy weer eens een van die kritiese doelwitte gewees van die Departement van Samenwerking en Regering, hy is nie deur nie. Ek verstaan nie hoekom hy nie deur gaan nie. Maar as gevolg daarvan is die intervensies wat nasionaal en provinsie bijvoorbeeld kan doen, nie behoorlik, dit is nie behoorlik gestruktureer nie. En ons het so wet nodig om hierdie intervensies behoorlik af te dwing, so dat nasionaal en provinsiaal ook
tenminste kan doen wat hulle grondwetlike pligte is. Goed, maar hoekom installeer munisipaliteite en Eskom nie net in elke liewe huis in hierdie land 'n voorafbetaalde elektrisiteitsmeter wat nog steeds die owerhede toelaat om vir gesinne hulle gratis toelating van elektrisiteit te gee. Maar waar jy dit kan afsny as daar wanbetaling is nie, is dit nie 'n oplossing so omstrede as wat dit is? Nee, dit is nie eintlik omstrede nie. Persoonlik dink ek dit is definitief een van die oplossings wat nou baie vinniger gestoot moet word, is juis 'n grootskaalse installering van hierdie vooruitbetaalde meters. Maar dit is een van die oplossings. Daar's verskeie ander oplossings wat ook na gekyk moet word. Soos wat? Soos om hierdie regering, ek noem dit nou maar die EMC wet deur te kry, soos vir private sakekamers, mense wat voel hulle word benadeel, om op te tree teen munisipaliteite. Daar's byvoorbeeld, kom ek gee vir jou een regsaksie wat geneem kan word, en ek dink advokaat Gerinel kan hierdie tipe van ding nou optel dalk. Hulle noem dit 'n mandamus. Jou verbruikers kan gaan en sê, kom ons kry 'n mandamus hof, is 'n hofbevel teen die munisipaliteite. Wat dit op neerkom is, dit is 'n bevel wat van die munisipaliteite sê, jy het jou regsplig nie nagekom hier nie, ons gaan jou aanvat daarop, is 'n baie vinnige bevel, en is een van daai bevele dat as dit nie uitgevoer word nie, dan word dit minagting van die hof. En dan is dit 'n kwessie van, die hof kom en gaan na mevrou burgemeester toe, en gaan na meneer munisipale bestuurder toe, en sê, nee, sê meneer, jy gaan Tjoekie toe. Nee, jy gaan Tjoekie toe. En dit het nog nie gebeur nie? Nee, maar die sakekamers en die mense soos die industrie wat nou so ernstig benadeel word hier, moet hierdie daadwerklike aksie neem, want as ons dit nie doen nie, gaan ons nooit 'n verantwoordbare regering kry. Waar laat dit in die gewone inwoners van dorpe wat hulle elektrisiteit loyaal betaal elke maand? Dit voel tog nie reg dat hulle krag afgesny word. Nee, dit voel nie reg nie. Maar die punt is hier, Eskom het 'n verhouding met die munisipaliteit. Die munisipaliteit het 'n diensleweringskontrak met die verbruiker. En dit is wat ek sê, die verbruikers moet nou maar deur protesaksie vreedsaam, deur hofaksie, deur al hierdie tipe van dinge en hopelik ook gaan ons die lange duur die les leer om reg te stem, moet ons deur hierdie pyne gaan en ons moet die munisipaliteite verantwoordbaar kry. Gepraat van reg stem, is daar 'n deel van die land waar dit baie goed gaan met die betaling vir elektrisiteit en die invordering en so aan, en korreleer dit met die regering deur een of die ander politieke party? Ek moet sê, kom ek sê vir jou, my ervaring lê soms, my kennis lê partykeer dieper waar ek self betrokke is. So is ek baie in die Weskaap betrokke by projekte en daar is van die betalingssyfers regtig baie hoog. So is ek byvoorbeeld by die enigste DA munisipaliteit in gewone munisipaliteit, plaaslike regering in Gauteng betrokke. En daar is dis Midvaal, daar is die betalingssyfer hoog. Hulle het ook hulle probleme, ja, uiteraard het hulle baie probleme, maar gaan kyk 'n bietjie wat gebeur hier. En dit is moeilik om mens wil nie polities daarna kyk nie. Maar die provinsies wat hier regtig sterk aangespreek word, is die provinsies wat behoort aan die Premier League. Dis daar begin jy nou heeltemal nuwe gesprek. Ek wil net vinnig vir jou vra, Anita, ons het net 10 sekondes oor. Verdien Eskom 'n bietjie krediet daarvoor dat daar nie beurtkrag was nou vir langer as 'n jaar nie? Ek dink ons moet dit vir hulle gee, hoor. Ek dink regtig so. Toch nie so maklik om bereik daai prestasie nie. Nee. Nou ja, Anita, baie dankie.